Risikobeheer en finansiële elemente is albei noodsaaklike komponente van die risikobestuursproses. Deur te verstaan hoe hierdie elemente met mekaar verband hou, verseker dit dat organisasies ingeligte besluite kan neem om verliese te minimaliseer en bates te beskerm. Risikobeheer behels die identifisering, assessering en vermindering van potensiële risiko's om hul impak op 'n organisasie te minimaliseer. Finansiële elemente sluit in begroting, kapitaalallokasie en beleggingsbesluite, wat direk die beskikbare hulpbronne vir risikobeheer beïnvloed. Finansiële oorwegings bepaal die vlak van belegging wat 'n organisasie bereid is om in risikobestuurspogings te maak, soos die aankoop van versekering of die implementering van veiligheidsmaatreëls. Finansiële beplanning maak voorsiening vir die toewysing van fondse aan risikobeperkingsstrategieë, wat verseker dat hulpbronne beskikbaar is wanneer nodig. Daar is 'n terugvoerlus tussen risikobeheer en finansiële elemente. Risikobestuurstrategieë kan finansiële blootstelling verminder, wat weer die finansiële posisie van die organisasie verbeter. Strategiese beleiding van risikobeheer en finansiële elemente help organisasies om langtermynvolhoubaarheid te bereik deur risikoblootstelling met finansiële kapasiteit te balanseer. Deur risikobeheerpogings met finansiële beplanning in lyn te bring, kan organisasies potensiële risiko's effektief bestuur en hul finansiële hulpbronne optimaliseer. Hierdie onderlinge verband is die sleutel tot die minimalisering van beide finansiële en operasionele risiko's.